'n blink plan deur Pietro Pieterse. Alexa vryf die slaap uit haar oë. Sy spring uit die bed en hardloop na mamma en pappa se kamer toe. Mamma, mamma, jy moet kom help aantrek. Mamma maak net een oog oop en loer deur haar hare na haar donkerkop dogtertjie. Ai, my kind, ek is nog nie wakker nie. Maar mamma, jy praat dan met my. Dan moet jy mos wakker wees. Mamma lag net. Alexa kan nie wag om vandag weer skool toe te gaan nie. Sy het die vakansie geniet, maar haar maatjies het sy baie gemis. Nadat Alexa aangetrek is, kam hulle haar hare en sit 'n mooi rooi strik in. Kan ons nou maar ry, mamma? Ek is mos nou reg. Nee, Alexa, jy moet vir ons wag. Dis nog te vroeg, jong. Alexa gaan in haar kamer wag. Teen die muur hang foto's van haar en haar maatjies. Sy mis Emma die meeste. By die skool wag Emma al vir haar. Sy het haar ma ook aangejaag om vroeg by die skool te wees sodat sy vir Alexa kan sien. Die twee is dadelik na die speelgrond sodat hulle lekker kan gesels terwyl hulle swaai. Tussen die gebabbel hoor Alexa gekreun en 'n gechank. Sy spits haar ore. Emma, wat jy dit doen? Die twee stop dadelik alles en luister fyn. Ja, dan is die gekerm weer. Wie denk jy kerm so? Hulle is alleen by die swaaie en rondom die speelplek is net gras. Die juffrou hulle inroep stap die twee vinnig nader. Dit is baie lekker by die skool en hulle wil niks mis nie. Tydens die tweede les kyk Alexa vir Emma, wat haar oë beduie sy na buite. Emma verstaan eers nie, en toe hoor sy dit. Daar is die gekerm en gechamp weer. Juffrou, wie kerm so daar buite? Na juffrou daarna geluister het, sê sy dat dit 'n klein hondjie is. Iemand moes 'n hondjie saamgebring het skool toe. Maar juffrou, ons het die hondjie al vroeg daar buite by die swaaie gehoor. Juffrou, hy is seker net honger. Juffrou besef niemand gaan meer na haar luister nie. Almal wonder nou net oor die hondjie. Nou goed, kom ons gaan hoor of ons hom kan vind. Maar die twee van julle kan saam met my kom. Die res van julle moet sit in die klas wag. Alexa en Emma wag nie eens dat juffrou klaar praat nie. Hulle wag al by die deur dat sy moet kom. Die res van die klas hardloop almal vensters toe om te sien wat buite aangaan. Die twee meisies gaan op die gras staan. Hier is dit stiller en hulle kan beter hoor waar die geluide nou vandaan kom. Klink dit vir julle ook of die brakkie by die fietsloods is? Vinnig draf hulle daarheen. Daar is baie fietse wat in rye staan. Alexa sien eers die klein brakkie tussen die fietse. Hy sit net daar en rondkyk. Hy moet bang wees want hy bewe baie. Toe hy die twee meisies sien, tjank hy luidkeels. Toe maar jong, ons het jou gekry, moenie so klaar nie. Jy is nie meer alleen nie. Kan ons hom maar klas toe vat, juffrou? Versigtig tel Alexa hom op en stap terug klas toe. Al die kinders drom om die brakkie, hy is te pragtig. Almal wil aan hom vat en hom optel. Nadat juffrou gehelp het om vir hom water te gee uit iemand se leë kosblik, maak hulle gou vir hom 'n sagte slaapplekkie en 'n boks wat agter in die klas gestaan het. Sommer 'n bietjie toiletpapier onderin. Hy is heeltemal tevrede om rustig te lê solank hy die kinders se stemme hoor. As hulle te lank stil is, loer hy oor die rand van die boks vir hulle. Speeltyd wil niemand uit nie. Hulle wil met die brakkie speel. Daar's 'n stryery oor wie hom huis toe gaan vat, want hy kan nie alleen in die klas agterbly nie. Na pauze vra juffrou hulle om stil te sit. Sy het 'n belangrike aankondiging. Een van die ou tannies onder in die straat het die skool gebel en navraag gedoen oor haar nuwe klein brakkie. Neelsie is sy naam. Hy het vanoggend uit die erf gekom en agter die kinders aangehol skool toe. As iemand hom tog sien, moet hulle asseblief Neelsie terugbring. Alexa en Emma kyk vir mekaar. Dit is nou onverwags. Alexa het al klaar gesien hoe lekker sy met die brakkie Neelsie gaan speel by die huis. Die tannie
weet mos nie dat sy hom gevind het nie. Juffrou sien sommer wat Alexa dink. Julle weet die tannie is baie alleen. Die hondjie is haar enigste geselskap. Sy het nie baie maatjies soos julle by die skool nie. Alexa en Emma kyk mekaar in die oë en tel Neelsie vinnig op. Hy is so oulik. Neelsie lek Alexa op die wang. Skielik hou sy hom so en van haar weg. O oh, nee! Die vaalbond het van opgewondenheid op haar skoolrok gepie. Emma lag lekker en vat Neelsie by haar. Sy gee die hoentjie laaste drukkie. Alexa is nogal hartseer om dit ding sy kan Neelsie toe nou nie hou nie. Ons kan seker soms vir die tannie gaan kuier. Dan kan ons met Neelsie speel en sy het geselskap. Nee, juffrou. Dis voor ware blink plan, Emma. Ek is seker die tannie sal baie daarvan hou as jy vir haar gaan kuier. Onthou asseblief om die bakgat knoppie te druk, julle. En vra vir mama sy moet julle inskryf sodat julle altyd weet as hier 'n nuwe storie is, hoor? By subscribe. Dankie.